maatjies. Goed, so vandag gaan ons 'n aktiwiteit doen met bietjie meel. Julle kan ook sout gebruik of bietjie suiker of enigiets wat so lyk. En dan gaan ons bietjie nommertjies binne inskryf. Goed, julle kan 'n skinkbord gebruik of 'n groot lekker bak, enige iets wat jy kan gebruik om weer te skud sodat as jy klaar jou nommertjie geskryf het, dan lyk dit weer so. Goed, juffrou het nou nie 'n skinkbord nie, so ek gebruik sommer 'n broodbord, maar julle moet dit maar doen met 'n skinkbord sodat julle lekker kan speel en vuil maak. OK, goed maatjies, kom ons begin. Kom ons begin sommer met nommer 1. Nou juffrou het lekker lang naels, so dit gaan dalk bietjie moeilik wees, maar julle het nie naaltjies nie, so julle gaan dit mooi reg kry. Goed, kom ons begin met nommer 1. Is julle gereed? Nommer 1. Baie mooi, daar's nommer 1. Goed, en as julle klaar is, dan gaan julle hom bietjie skud. Juffrou gaan hom net so plat maak, want ek kan hom nou nie mooi skud nie, maar julle kan lekker skud. OK, kom ons doen sommer nommer 2. 2. Daar's nommer 2. Laat ek hom net vir julle bietjie dat julle mooier kan sien. Nommer 2. Goed, kom ons druk hom bietjie plat en ons maak 'n nommer 3. Nommer 3. Baie mooi maatjies.